Goeiemiddag, ons is hier by die homeschooling expo in Tswane en ons praat met Vincent van der Merwe. Vincent van der Merwe. Dis korrek. Homeschooling in die Tswane expo is deur Vincent aan mekaar gesit, of dis sy brainchild as ek dit so kan stel, en ons wil 'n bietjie gesels en jou 'n bietjie meer vertel oor die homeschooling en wat daarbey aangaan en wat op so 'n expo gebeur. So vandag se program gaan vir jou interessant wees. Vincent, dit was jou brainchild. Hoe het jy die storie aan mekaar gesit? Wel, op die oomblik het ons hierdie hele program aan mekaar gesit as gevolg van die nood wat ons gesien het in ouers. Hulle kinders sukkel op skool of hulle val uit of het lae grade en dit is 'n bekommernis vir meeste ouers. So ons het gesien ons vriende en familie se kinders het gesukkel en ons het besluit, kom ons stel hierdie dag bymekaar en gee vir hulle 'n oomblik en 'n tyd om te sien wat is beskikbaar en wat kan hulle kinders 'n beter toekoms vergee as die ene wat hulle tans het in 'n publieke skool. Met dit het ons hier vir hulle, ons het vir hulle curriculums, ons het vir hulle mense wat vir hulle ekstra hulp kan aanbied, ons het mense wat science goeders doen, wiskunde hulp, enige iets wat jy kan aan dink, het ons hier by ons uitstalling vandag gehad. Ja, ek wil net vinnig vandag vir julle sê, die ouens wat in homeschooling kyk en jy is so skepties en jy is nie so gemaklik daarmee nie, wil ek vir jou sê, ons het ook die pad gestap en ons dogter is op homeschooling, ons seun slaai die skool uit, maar met ons dogter op homeschooling, weet jy die ergste ding wat met jou gaan gebeur? Die dag as jou kind oorgaan op homeschooling, daai nuwe jaar begin, wanneer almal skool toe jaag en daai warboel op die verkeer, dan lê jy 5 minute later in slaap. Dis die ergste ding wat met jou gaan gebeur. Dit is heeltemal 'n ander konsep, dit is iets anderster, dit is nogal 'n aanpassing, en ek dink dit is awesome, want jou kind kom uit groepsdruk uit. Daar's groepsdruk, wat 'n baie negatiewe groepsdruk is. Vertel vir ons net 'n bietjie meer van dit. Kyk, groepsdruk is die grootste demping op 'n kind se leerarea. Ons het vroeër 'n spreker gehad wat vir ons gesê het, as 'n onderwyser begin skree op 'n kind in 'n klas, dan sny hulle outomaties af en hulle leer nie verder nie. So daai les is dan heeltemal weg. Jy gaan daai kind moet sit by die huis meer na skool en ekstra werk moet inwerk, waar as jy dit by die huis van die begin af gedoen het, het jy dit sommer daai tyd uitgesny en daar's geen huiswerk nie. Wat lekker is, ouers kry tyd om families bymekaar te bring, besige ouers wat by die huis nie is baie van die tyd nie. Met homeschooling kan hulle buite seisoen, in seisoen op vakansie gaan. Hulle kan kans kry om te sien hoe groei hulle kinders. Hulle kan besluit hoe die vordering van hulle kind se kurrikulum gaan, hoe vinnig gaan hulle, hoe stadig gaan hulle. Maar op dit wil ek net sê, homeschooling, Ek wil net die twyfel by die kykers net sê, homeschooling is wettig en mens kan 'n matrieksertifikaat kry en mens kan universiteit toe gaan. Jy moet net seker maak dat dit 'n geakkrediteerde sertifikaat is, wie ook al jy by is, wat dit aanbied vir jou. So enige kurrikulum kan jy meer universiteit toe gaan en jy moet net seker maak dat jy die regte sertifikaat kry. So daar is hoop vir alle ouers wat hulle kinders uit skool uit wil haal. Ja, en daar's baie hoop, dis goeie hoop, en ek wil vir jou sê, dit is, die wagwoord is 'n oomalasie sertifikaat. Dis daai snaakse lelike woord, oomalasie. So as jy nog nie van tevore gehoor het nie, dan moet 'n oomalasie sertifikaat, en dan is dit 'n matrieksertifikaat waarmee jou kind universiteit toe kan gaan. Hoe het jy die storie aan mekaar gesit? Het jy al hierdie ouens gekontak wat kom uitstal het hierso? Hoe het jy te werk gegaan? Ons het meeste van hierdie ouens self gekontak, maar oor 'n ruk het ons 'n webwerf opgestel en 'n Facebookblad wat die Tswane Homeschoolers Expo Facebookblad en webwerf is, en ons het mense deur dit betrek om by ons te wees. Ons het die sprekers gevra om hier te kom registreer en 'n uitstaller te wees, en ons het so die mense bymekaar geskraap. Dit was 'n proses van Maart maand af tot en met vandag toe. Ja, jy het dit goed gedoen, baie goed gedoen, en ek hoop julle doen dit volgende jaar weer. Ons gaan verseker dit volgende jaar weer doen, so gaan op Facebook, like ons page en hou ons dop vir dit. Right, so hou volgende jaar dop, iewers in Augustus waarskynlik weer? In Augustus, yes. Right, hou dop volgende jaar Augustus, julle ouens kom maak 'n draai hier by die Tswane Homeschool expo. Hier kan jy verskillende opsies kry van wie is in die mark vir homeschooling, wie is beskikbaar, wat se kursusse is beskikbaar, wat kan jy alles met jou kind doen op homeschooling, hoe kan jy gehelp word, en ons het baie
interviews tussendeur wat ons vir jou gaan wys. Ons gaan vir jou die interviews wys met mense wat ons hier binnekant gedoen het. Daar's verskillende oplossings. As jy 'n probleem aan kan dink, kom hier na toe en kom vind 'n oplossing. Hier's 'n oplossing. Daar's definitief 'n oplossing. As jy hom soek, sal jy hom vind. Baie dankie, ons waardeer dit. Vincent, né? Dis Vincent, baie dankie. Dankie. Ek hoop julle gaan van krag tot krag met hierdie Homeschool Expo. Baie dankie vir dit en ons wens al die beste vir julle ook toe. Baie dankie. Christo, goed om jou te leer ken. Vertel vir ons, wat doen jy? Vertel vir ons al die dingetjies wat jy doen in kort asseblief man. Okay. SARS Education onderrig verskaf kurrikulum en assessering aan tuiskolers van graad R tot graad 12 en ook het ons 'n baie unieke produk wat ons noem Live Help waar ons ondersteuning bied aan studente tuiskolers sowel as in publieke skole ten opsigte van vakinhoudelike inligting waar ons dan met ander woorde aanlyn lewendige uitsendings doen en klasse aanbied en kragure aanbied. Ons noem hulle kragure, power hours. Waar jy met 'n onderwyser dan nou op die internet gesels ten opsigte van die probleme wat jy het. Okay, en sê vir my, jy het 'n oulike ding gesien wat ek gesien het ook hierso, wat ek gou vir ouens wil vertel van en wat ek wil graag hê jy moet vir ons meer vertel daarvan is die adult matriek, want ek weet daar's baie van julle ouens wat 'n probleem het. Jy het nie jou matriek gemaak nie en dit veroorsaak vir jou probleme vorentoe. Vertel vir ons gou van adult matriek. Okay, Chris, ja, dit is sekerlik 'n wesenlike probleem. Baie ouetjies vir verskillende redes voltooi nie hulle matriek nie en beland in 'n beroep op die einde van die dag waar hy vind dat bevorderingsgeleenthede is beperk of glad nie eens moontlik nie. En hy moet dan teruggaan en na maniere soek of oplossings soek hoe om 'n matriek te kry. Nou jy weet matriek graad 12 uitgereik deur die owerhede Umalozi is 'n 3 jaar kursus. Jy het graad 10, jy het graad 11, jy het graad 12. Nou wat ons doen is ons kombineer graad 10 en 11 in 1 jaar en dan 'n normale graad 12 jaar. Wat vir hom 'n offisiële matrieksertifikaat gee aan die einde van 2 jaar in steede van 3 jaar. Dis reg. En vertel vir my voor ons aangaan, gee gou vir ons jou kontakdetail dat die kykers weet vir wie om te kontak. Alright, my naam is Christo van der Merwe. Selfoonnommer 082 of julle kan ons besoek aanlyn by www.sahs.co.za. Great. En dan het julle ook die Live Help wat jy van vertel het. En daar's ouens wat jou kind sukkel op skool en jy moet spesiale klasse doen en dit is altyd 'n nagmerrie om rond te ry en kinders rond te ry en die peak hour traffic en ek weet hier in die stad kan dit 'n nagmerrie wees. Vertel gou vir ons van Live Help. Ja, Live Help is gebore uit eie ondervinding waar jy 'n student het met 'n probleem in wiskunde byvoorbeeld. Nou afhangend van waar jy bly kan ekstra klasse jou kos enigiets van R150 per uur tot by soveel as R700 per uur afhangend waar jy bly soos ek sê. Nou dit is reeds duur as jy net in een vak 'n probleem het. Baie ouetjies egter sukkel in meer as een vak of as jy 'n gelukkige ouer is en jy het meer as een kind, dan kan jy vind dat meer as een kind wel 'n probleem het en dit raak 'n baie duur oefening om die nodige hulp dan aan al hierdie studente te verskaf. Wat ons gedoen het is ons het met hierdie aanlyn oplossing voor 'n dag gekom waar as jy gaan kyk na die koste vergelyking, as jy R150 as 'n basis gebruik, dan kos dit R23 in vergelyking, maar dan het jy hulp in 7 vakke. In steede van net die een vak waarmee ek dit nou vergelyk het. So dis 'n geweldige koste-effektiewe oplossing sowel as jy weet as jy nou dink aan die moeite, die verkeer, die tolhekke, die ry, die sit en wag vir hom terwyl hy ekstra klasse kry. Nou kom jy by die huis, gooi vir jou koffie in. Die stres van ek moet rondjaag van die werk af om alles gedoen te kry bestaan net nie. So dis 'n baie koste-effektiewe en ek wil sê hedendaagse oplossing vir daardie probleem. Baie koste-effektief. Right, en net onthou, dit is internet afhanklik. So die ouens moet internet hê. Dit is belangrik dat jy moet internet hê. Ek wil sê dat as jy praat van internetkonneksie, ADSL is natuurlik die mees stabiele op hierdie stadium, maar ook die area waarin jy woonagtig is bepaal maar internet toegang en
jy weet aanlyn sessies vir al as jy dink dis video en audio. Dit kan redelik bandwydte intensief wees, so jy moet genoegsame bandwydte tot jou beskikking hê om hierdie opsie suksesvol te gebruik. Okay, so dis belangrik ouens, goeie internet is vir jou baie belangrik. As jy net kan noem, dis nie net vir tuiskolers nie, dis ook beskikbaar vir kinders in publieke skole. Landwyd, dit maak nie saak waar jy woonagtig is nie. Okay, dis belangrik vir jou, né? So ja, vir enige kind wat in enige skool kan. Enige skool, enige kurrikulum kan inskakel op die program en hy sal sy ondersteuning ontvang. Right, ouens, ons het met Christo gesels hierso. As jy jou adult matriek wil doen, as jy jou matriek wil doen, jy het nodig om hom een of ander plan gemaak te kry of gemaak te kry om jou matriek te doen, kontak vir Christo en ons gaan weer sy kontakdetail vir jou nou deurgee. En as jy hulp nodig het met jou kind se skool en al hierdie dinge, kontak hom asseblief. Wie jou kontakdetail asseblief Christo. Weereens Christo van der Merwe of SARS Education onderrig by 082-857-8965 of www.sahs.co.za. Vir julle ons wat nou aansluit op Kruis kyk, ons kuier hier by Liesel en Liesel, vertel vir ons gou, wat doen julle? Ons is hier op die homeschooling expo van Tswane en vertel vir ons, wat bied julle aan? Ons het 'n DVD ontwikkel. Ons het oorspronklik dit vir skole ontwikkel om vir die onderwysers om 'n klas te gee en ons het intussen begin tuiskool ingesien wat se impak dit op tuiskolers het. Dit is die grondslagfase temas wat ons gebruik het wat soos in die CAPS kurrikulum is en dit net meer in 'n visuele manier opgestel sodat die onderwysers dit kan so vir die kinders kan wys. Omdat 'n poster en so nie meer die triek doen nie, die tegnologie is belangrik vir die kinders om daai vir hulle bloot te stel. Daar's 26 temas, daar's 75 video's in, daar's nie internet nodig nie, jy het nie opleiding nodig nie. So dis letterlik op 'n slideshow beginsel en die kind kan klik en self lees en self leer en dis basies hoe hy werk. Okay, so dis baie maklik. Julle het 'n interessante DVD-stelletjie wat julle versprei en enige iemand kan dit koop, né? Ja, dit is lekker vir hom by die huis te gebruik of vir die skole om te gebruik. Selfs van die kleuterskole het dit reeds aangekoop. Maar omdat ons net by die tuiskool expo het ons nou 'n spesiale aanbod vir hulle. Maar die DVD het al 26 temas op en dit strek van graad 1 tot graad 3. Die temas is progressief geskryf en daar's ook integrasie-idees vir kuns en musiek en drama. En ons het ook 'n bonus DVD van Dr. Kent Hovind wat oor die dinosaurs praat. Meeste mense weet wie hy is. Wat net verduidelik waar pas die dinosaurs en die Bybel bymekaar. Ja, vir julle ouens by die huis, as jy nie weet van waar is die dinosaurs in die Bybel nie, né? Dat die Bybel van dinosaurs praat nie. Wil ek hê julle moet asseblief hierdie DVD bestel, kontak vir Liesel en bestel die DVD, laat julle leer en sien waar pas dinosaurs by die Bybel in, sodat hierdie evolusie storie nou nie vir julle ore aansit nie, hoor. Liesel, vertel vir ons, waar kan die mense jou kontak? Hulle is welkom om my 'n lei te gee, 073-641-6365 of my net 'n e-pos te stuur. Ons is ook op Facebook, het ons 'n Facebook bladsy, Teachers Tool met al ons besonderhede of hulle kan vir my daar 'n boodskap stuur. Okay, wat is jou e-mailadres? Dis lieselvos19@gmail.com. @gmail.com. En gee net weer vir ons, as jy nie gehoor het nie, hier is weer haar telefoonnommer. 073-641-6365. Daar sê en ek hoop jy verkoop baie DVD's. Dankie Liesel. Bye bye. Daar sê ons hier by Stephanie en 'n lys van Hatfield Christian online school. Stephanie, tell us a little bit more about Hatfield Christian School. Alright, so we offer a curriculum from grade 8 to grade 12. From grade 8 and grade 9 we offer a tutored and non-tutored option, where you can either as the parent fulfill the teacher role or you can have a teacher tutoring your child. The option is yours. From grade 10 to grade 12 we only offer tutored, where you have a tutor who tutors your child for every single subject. We offer an IEB matric, so at the end of grade 12 you'll receive an IEB certificate along with your Umaluzi certificate. Okay, so you can go to university with that student certificate? You can indeed, provided you have the correct subject choice for what you want to study. Great stuff, and it's dependent online, you have to be online. Yes, you have to have a good internet connection, a decent computer. You need to be able to send email, to scan documents and to print documents.
You need a decent system. Right. Okay. So decent computer system, and you guys is welcome. Contact them. They are more Christian based. So vir julle ouens wat na ons kyk, hulle is meer Christelik georiënteerd in hulle benadering. So ek dink is 'n goeie idee vir julle ouens as jy deur hulle wil werk. Where can they contact you? Right, so we have a website, www.onlineschool.co.za, or you can contact us on 012-361-1182. Daar sê, ek hoop julle het dit, kontak hulle gerus as jy jou kind op hulle homeschooling program wil sit. Daar sê ons hier by Terren, sy was Hodgson, nou sy Lawrence, Terren Lawrence. Sy is betrokke by Christian Liberty Books, Frontline Fellowship, Africa Christian Action. Sy is betrokke by baie goede hierso, maar hulle is ook hierso by die Tswane Homeschool Expo. Terren, welcome again on the program. We interviewed you a while ago about Pandemic, which is a brilliant book. En ek wil julle ouens sê, Pandemic is 'n baie belangrike boek wat jy moet na kyk, veral julle ouens met kinders op skool. Terren, tell us a little bit more about what you're doing here. Yes, well, we're here at the Tswane Homeschool Expo to promote Christian Liberty Books as resources. Christian Liberty Books is a bookshop started by Frontline Fellowship, which is a mission that does cross-border mission work throughout Africa, doing leadership training with pastors, love and action, and distributing Christian literature. And our director, Peter Hammond, has written a number of good biblical worldview and Christian history resources. We believe it's very important to reclaim our Christian heritage and our understanding of history from a Christian perspective, so that we're not guilt manipulated into or distracted into focusing on the wrong things, but that we keep our focus on the Great Commission, and that we can learn from the inspiring examples from the past. Our bookshop also sells two American homeschooling curriculums, the Bob Jones Press and Christian Liberty Press and Saxon Maths. And so we want to provide resources to our homeschoolers to get a biblical worldview. And what we mean by that is that we understand the lordship of Christ in all areas of life, and that we can, if we surrender to Jesus as Lord and we study His Word on what those principles that He has for every area of life, especially education, and then looking at politics, economics, all the different areas, and looking at the biblical principles for those areas, that we can actually transform those areas of life. And it's critical that also that Christians reclaim a biblical worldview of education, because at our government school system teach a man-centered view of everything. That means that's, or another word for that is humanism. It means man is at the center of all things. Whereas a biblical worldview puts God at the center of all things. And it shows how everything is created by God, through God, and for God. And that's basic. And that parents ultimately carry the responsibility for the education of their children. And one day they're going to have to stand before God and give an account for how they educated their children. Because education is discipleship. It's part of the Great Commission. God tells us in the Great Commission to make disciples of all nations, teaching them to obey everything God has commanded. So teaching is at the heart of the Great Commission. And so our resources are designed to help with that. We also have a book on South African history, which is very unique because it's also from a Christian perspective. And this book it's politically incorrect, but because it's from a Christian perspective, and it's looking at those God-fearing people from our history who made a difference, a positive difference in our country's history. And we need to know where we come from so that we know where we are going. Hier is baie boeke
wat vandag op uitstalling is hierso. Ons gaan vir julle 'n bietjie wys van die boeke wat hier beskikbaar is en wat op die tafel is en wat deur Christian Liberty Books versprei word. En ek wil hê as jy 'n titel jou aangryp, skryf neer en kontak Christian Liberty Books en kontak vir Terren en maak 'n plan, bestel die boeke. Hier's goed wat jou lewe gaan verander. Hier's DVD's, hier's CD's. Hier's regtig baie interessante titels. Hulle die Great Commission Camp in einde Desember, vroeg Januarie. Tell us a bit more. Yes, our Great Commission Camp is it's evangelism and missions training especially for young people, but the young at heart are also welcome, or even the old at heart. So I'll make it there. Yeah, you're welcome to come and participate in whatever you can. We try to make it fun for young people as well. There's lots of adventure activities, team building, sports and things like that. But we teach simple and effective ways to share the gospel biblically. We use a lot of Way of the Master and evangelism explosion. So we teach and train how to share your faith, and then also give people a glimpse into missions. And then for those who are more serious about missions, they can stay on for another 2 weeks and also do the full Great Commission course, which is more intensive missions training. Ek wil graag hy die volle ding gaan doen eendag, maar ek bied die kursus, die Way of the Master kursus aan oor 'n naweekkamp. En julle ouens wat belangstel, kerke wat belangstel, kontak my asseblief dat ek Way of the Master by jou kom aanbied, sodat jou kerk 'n evangelisasie masjien vir God kan word, sodat julle werklik die Great Commission kan vervul, die groot opdrag wat die Here vir ons gegee het om siele te gaan wen. En as julle ouens daar in die Kaap omgewing is, of oral waar jy ook al is, hierdie Great Commission Camp is omvattend, dis uitstekende saamgestelde kursus, julle mag hom nie mis nie, hoor. Ons gaan weer met Terren hulle gesels, en ons gaan saam met hulle uitreik doen hier in Pretoria. Hulle is uitstekende evangeliste. Ek weet hulle het nou hier by hierdie homeschooling expo het hulle al baie evangelisasie werk gedoen, en dis 'n voorbeeld vir ons moet altyd 'n Christen in aksie wees, besig met die Great Commission. Terren, dit was 'n voorreg om met julle te gesels. Is daar nog iets wat jy wil byvoeg? Is there anything else you want to say? Yes, I really believe that Christians need to seriously consider homeschooling or sending their child to Christian school. Let's take up our responsibility to educate our children from a biblical worldview. Dit is baie belangrik, en ek dink ons het regtig nodig om die education, wat is die Afrikaans vir education nou weer, die opvoeding van ons kinders, moet ons werklik weer terugvat, en ek dink homeschooling is regtig een van die beste dinge wat ons kan doen, om ons kinders met homeschooling groot te maak, en dit haal hulle uit daai negatiewe groepsdruk gemors uit, waarin ons kinders blootgestel word. Daardie blootstelling aan al die drugs en al die pornografie en al die gemors, hulle word vrygemaak eintlik deur homeschooling, om hulle om homeschooling op te voed. Is hulle nie onder daai druk om aan die blootstelling van dit wat vir hulle nie voorgereed is nie. Dit was 'n voorreg, Terren, dankie. Ons gaan daai uitreik doen. Ek sien uit na daai uitreik. Baie dankie, Terren. Seën vir julle. Baie dankie, Chris. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde